maat. Vir die wat die eerste keer Transformation Tuesday kyk, welkom by ons Transformation Tuesday. Ek hoop julle gaan dit geniet en ek hoop julle gaan die volgende paar weke saam met ons ook kyk. Vandag se teksvers lees ons uit Romeine 8 vers 15 tot 17 toe en dit lees ons voort. God het vir julle die Heilige Gees gegee. Daarom is julle nie so slawe nie. Julle moenie bang wees vir God nie. Nee, God het julle aangeneem. Julle is nou sy kinders en die Heilige Gees help ons om vir God Vader te sê. Ja, die Heilige Gees help ons om baie seker te weet dat ons God se kinders is. Ons is God se kinders en daarom sal God ook vir ons gee wat hy vir ons beloof het. Ja, ons sal saam met Christus alles kry wat God gee. Maar dan moet ons saam met Christus swaar kry, sodat ons soos Christus kan wees, hy wat koning is. Dit is so mooi om te hoor en dit sê vir ons dat ons 'n nuwe identiteit kry as ons in Christus is, as ons Christene raak. En alhoewel ons dan Christene is, beteken dit nie net dat ons net Christene is nie, maar dit beteken dat ons kinders van God is. En soms dan gaan ons verhoudings op aarde nie so goed gaan of so lekker is met ons vaders nie, maar ons het dan 'n Vader wat in die hemel is en dat hy altyd by ons is en hy sal ons altyd verstaan. Hy sal altyd vir ons lief is en hy sal altyd vir ons omgee. En hy wil hê dat ons dit moet weet. So vandag as julle miskien voel dat julle pansie daarvoor is hier, of dat julle nie lief is vir julle is hier, moet julle net onthou dat ons Vader in die hemel het wat baie lief is vir ons. En die laaste teksvers wil ek net by julle los wat sê, dit kom uit Johannes 1 vers 12 en dit sê vir ons, party mense het hom aanvaar en hulle het in hom geglo. Hy het vir hulle gesê, hulle mag kinders van God wees. So ek hoop julle onthou vandag dat julle kinders van God is en ek hoop julle het 'n wonderlike dag verder.